Vriende, hartlike goeiemôre hier vanuit my sitkamer. Hier waar ons alweer wegkruip vir die derde golf van die COVID-19 pandemie. Maar al is ons hierso in ons huise, al is ons weggekruip in ons sitkamers, leef ons met die wete dat God ook in ons lewens teenwoordig is. En daarom groet ek vanmôre in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Voordat ons saam lees uit Amos hoofstuk 7 uit, kom ons word sommer net vir 'n oomblik stil en dan sluit ons die oë in aanbidding. Hemelse Vader, dankie dat ons voor U kan stil word. U wat die koning van die heelal is, U wat die skepper is van alles wat bestaan. Ja, U wat ook ons verlosser is. Dankie dat ons voor U kan stil word. Here, ja, al is dit in ons huis, omdat ons nie so in die kerke bymekaar mag kom nie. Here, daar waar ons vanoggend ook stil word, word ons stil met die wete dat U teenwoordig is. Dat U hier by ons is, dat U saam met ons deur U woord sal wandel. En daarom vra ons ook, Here, maak hierdie woorde vir ons verstaanbaar. Maak dit vir ons, dat dit in ons harte sal opgeskryf word, en so dat ons kan gaan lewe volgens wat U vra. En ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus, ons Here. Amen. Ek lees enkele verse uit Amos hoofstuk 7 uit. Amos 7 daarvan af vers 7. Hy het my gesig laat sien. Die Here het by 'n loodregte muur gestaan en daar was 'n skietlood in sy hand. Hy het vir my gevra, "Wat sien jy, Amos?" En ek het gesê, "'n skietlood." Toe sê die Here vir my, "Ek gaan 'n skietlood aanlê in my volk Israel. Ek gaan hom nie meer spaar nie. Die hoogtes van Isak sal verwoes word. Die heiligdomme van Israel sal in puin gelê word. En ek sal met die swaard optree teen die koningshuis van Jerobeam." Ons skriflesing tot sover. Nou wanneer ons hierdie gedeelte lees, dan lees ons dit in die agtergrond van die vorige gebeure. En as ons so terugblaai in die Bybel, dan sien ons hoe Israel geval het. En hoe die Here vir hulle sê, maar julle moet haat wat verkeerd is. En hoe die Here sê, maar dat hy donker sal bring wanneer hulle die verkeerde doen. En ons lees ook oor hoe alles sommer net so bietjie uitmekaar uitval in die lewe van die Israeliete. Maar dat die Here hulle waarsku. Dat die Here vir hulle sê, keer terug na my toe. Keer terug na dit wat reg is. Dit wat die Here se wil is, dit wat God van ons vra. En dan kom die Here in hierdie gesigte van eers die sprinkane, die vuur en dan die skietlood. Waarin die Here vir die Israeliete kom bevestig en beklemtoon dat hulle na die Here toe moet terugkeer. Dat hulle moet doen wat die Here van ons vra. Dat hulle die wil van God moet uitleef. As mens hierdie gedeelte lees, dan wonder mens nou maar, wat is hierdie dinge waarvan die Here sê dat hy hulle gaan straf? En in die kommentaar as mens lees, dan gaan dit juist daaroor dat hulle nie meer die gebooie nakom nie. Dat hulle sommer doen wat hulle wil. In die vooraf gebeure is daar ook gesê dat die tempel herstel moet word. En dis waar Amos hom nou hier bevind langs die loodregte muur van die tempel. Die tempel wat besig is om herstel te word. En dan kom staan die Here met 'n skietlood en hy sê vir Amos, "Maar wat sien jy?" En Amos sê, "Skietlood." Nou wonder ek by myself of daar mense is wat nog weet wat 'n skietlood is. Ek wat van die plaas af kom, het nou met die goed groot geword. Maar 'n skietlood is 'n gewiggie aan 'n tou wat 'n mens gebruik
om seker te maak dat wat jy gebou het loodreg is. Dat dit regop is. Dat dit reg is. Nou, deesdae gebruik mense allerhande fancy goeders soos dampie levels om die vloeroppervlak mooi reguit te meet en ons gebruik ook 'n waterpas om te kyk of ons bouwerk reguit. Maar 'n skietlood lyk amper soos Katrien se jojo hierso. Dis 'n gewiggie wat aan 'n toutjie hang en wanneer hy stil hang, hang hy altyd loodreg. Hy hang reguit af. En as jy volgens hierdie toutjie dan nou sou bou, dan sou jy reguit gebou het. Dit was in die dae gebruik voor daar nou waterpasse was, wat ek baie maal wonder of die bouers het ooit gebruik. Ek dink sommer terug daar in die hospitaal van Ceres, een gang wat later aangebou is. Ek en my pa het so aan die verskillende koppe van die gang gaan staan en as jy teen die muur staan, dan is daar in 'n veronderstelde reguitgang 'n stuk muur tussen ons. So krom is die muur gebou dat ons mekaar dalk net ons pense sal kan sien wat uitsteek. Maar hierdie lyn waarvan die Here praat, hierdie skietlood. In die ou dae was dit ons sin op die plaasdok nog 'n soliede stuk lood aan die onderkant wat lekker swaar is sodat die wind hom nog nie te veel rondwaai nie. Maar die skietlood is gebruik om seker te maak iets is reg. Dis nie krom en skeef nie. Dis reg gedoen. En die Here het vir die Israeliete gevra en dis nou hulle is nou al in ballingskap gewees en nou die tweede keer, nou word die tempel besig om herstel te word. Dan besef die Here maar ten spyte daarvan dat hy hulle die geleentheid gee om hierdie tempel te herstel, is nou klaar weer besig om afvallig te raak. Hulle is klaar weer besig om dinge te doen wat nie geoorloof is nie. Hulle doen dinge wat verkeerd is. As 'n mens dan nou dink aan wat hierdie reëls is, dit wat ons moet nakom, dit wat die Here met die skietlood gaan oorweeg, dan besef ons as ons die hele gedeelte lees, dat dit eintlik gaan oor die 10 gebooie. Die Israeliete het verval in 'n punt waar hulle afgode begin dien het. Ja, hulle het aanbiddingsplekke begin toe hulle vars in ballingskap weggevoer is waar hulle die Here aanbid het. Maar soos die tyd aangegaan het, het hulle ook afgode begin aanbid. Het hulle verkeerde dinge begin doen. En so kom die Here met die skietlood en hy sê, maar nou gaan ek julle meet. Nou gaan ons kyk of julle die dinge reg doen. Of julle reguit gevind word. Sodat julle nie ondergaan. En hierdie 10 gebooie sê vir ons, leer vir ons, daar's net een God. En dit is die Here, die skepper van die hemel en die aarde. Hy wat ons gemaak het. Hy is die enigste een wat aanbid mag word. Mense het dit vergeet. Hulle het totaal en al begin leef soos wat die mense om hulle geleef het. Dan dink ons ook verder aan sommer hoe ons vandag ook lewe. Kyk, ons almal is mens en as ons kwaad word partymal dan uiter ons mos nou maar 'n paar skelwoorde. Maar deesdae is dit so asof al hoe meer mense die naam van die Here as 'n skelwoord begin gebruik. Dit terwyl die derde gebod het verbied, waar die Here sê, die naam van die Here mag nie uitelik gebruik word nie. Ons mag nie die Here se naam as 'n vloekwoord gebruik nie. En dan in die vierde gebod wat die Here vir ons gegee het, sê die Here, ons moet die Sabbat heilig hou. Ons moet kerk toe gaan. En nou sit ons hier en ons dink by onsself, maar jy, ons mag nie kerk toe gaan nie. Maar kerk is waar ons as gelowiges by mekaar kom. Of dit virtueel is en of dit in 'n kerkgebou is. Wat belangrik is, is dat ons moet tyd maak vir die Here, dat ons moet stil word vir die Here, dat ons
moet dan bid. Wanneer ons by die vyfde gebod kom, dan leer die Here ons, eer jou vader en jou moeder. Eer jou vader en jou moeder, wat sommer maar net in kort kan sê, okay, maar ons moet respek hê vir ons ouers. Maar hierdie gebod is eintlik soveel groter en wyer as dit. As 'n mens mooi daarna kyk, kan sien 'n mens, eer jou vader en jou moeder beteken, wees gehoorsaam aan die reëls wat hulle daar stel. Wees gehoorsaam aan dit wat hulle jou leer. Dit wat hulle jou oor God leer. Maar dit leer ons ook om reëls en ook wette na te kom. Wette wat die Israeliete vergeet het, dat die Here vir hulle wet gegee het, die 10 gebooie. En wat ons vandag ook maar vergeet. Maar as jy so kyk hoe ons hier in die moderne samelewing leef, dan sien ons dat ons ook van die wette vergeet. Party geld vir ons en ander, ag nee wat, dit maak seker nou nie saak, dit maak ons niemand seer nie. Toe kom ek met die stopstraat stop. Toe kom ek by die spoedbeperking hou. En so kan ek aangaan sommer met klein reëls, die klein wette wat daar is, wat ons so maklik nie nakom nie. En dan verval ons in al hoe groter en groter wette, wat ons nie meer nakom. Die Here vra van ons om gehoorsaam te wees. Die Here vra van ons om ook nie moord te pleeg nie. En dink ons by onsself, maar ons pleeg nie moord nie. En dan wonder ek by myself, maar hoe hanteer ons die mense om ons? Hoe praat ons met hulle? Wanneer ons hulle sleg sê, wanneer ons hulle afmaak asof hulle sommer niemand is nie, is ons nie maar besig met geestelike moord nie. Die Here vra dat ons mense eintlik moet gun om te lewe. Ons moet lewe en ons moet laat lewe. En dan sê die Here ook, ons moet nie egbreuk pleeg nie. Een, as jy die televisie aansit, al wat die mens omtrent sien is, hoe mense mekaar verneek. Hierdie ene verhouding met daai en daai en weer met die ene, so asof dit die nuwe normaal is waar volgens ons moet leef. Terwyl, net soos in die tyd van Amos, geld dit nou ook vir ons, dat dit nie reg is nie, dat dit nie volgens die wil van God is nie. So vra die Here ook dat ons nie moet steel nie. Terwyl ons soveel dinge eintlik doen wat as diefstal gesien kan word. Hoeveel van ons gaan Peter nie met die elektriese meters nie? So 'n bietjie minder uitkry of 'n bietjie meer uitkry eintlik as vir wat ons betaal. En so kan ons aangaan met sommer baie lysies van dinge waar ons op 'n klein skaal dinge vat wat vir ons dink dit kom ons toe. Terwyl dit nie is nie. Die Here sê ook vir ons in sy 10 gebooie dat ons nie vals getuienis mag aflê nie. Dat ons die waarheid moet praat. Jenne. Ek kyk hier stories op die televisie. Dan dink ek met myself, wat verkondig hulle oor prokureurs? Waar prokureurs op die televisie, en ek dink dis nie net op die televisie nie, die reëls so verdraai dat die waarheid eintlik weggesteek word. Om te keer dat die waarheid sal geskied, sal hulle op tegniese punte probeer loskom. Dan wonder ek by myself, wat is dit nie maar anders as om 'n vals getuienis af te lê. As om te lieg. En die laaste een waarvan die Here in sy 10 gebooie praat, is om nie te begeer nie. En ek dink dis 'n ding wat in die nuwe samelewing al hoe erger raak. Want ja, ons wil meer hê, ons wil beter hê. Ons wil graag mooi dinge hê. Ons wil graag 'n werk hê.
maar daar seker reëls wat ons keer. En nou gebeur dit dat ons as mens verval in hierdie ding van maar ek moet dit kry. Ek moet dit hê. Terwyl wat ons het is eintlik net genade. Wat ons het is van God geskenk. Ons verdien dit nie. Die Here kom met die skietlood by Amos. En hy sê hy gaan die Israeliete meet. Hy gaan die Israeliete meet en kyk of is hulle lewens reguit. Doen hulle wat die Here van ons vra. Volgens dit wat hy in sy 10 gebooie gegee het, leef ons daarvolgens. Doen ons dit. Of vat ons hierdie skietloot en ons trek hom so bietjie sodat by ons pas. Of druk hom bietjie ander kant toe net sodat ons lewens daarin pas. Terwyl die Here sê hier is my 10 gebooie. Dis wat ek van julle vra. Dis wat julle moet doen. Mag ons in hierdie tyd waar ons baie maal so in ons huise moet wegkruip, ons in ons sitkamers moet preke opneem, mag ons dit ook as 'n tyd sien van refleksie. Wat ons bietjie nadink oor ons eie lewens. Mag ons bietjie nadink oor hoe leef ons? Doen ons die wil van God? Volg ons sy gebooie? Of leef ons soos wat ons wil leef? Ek lees net in die week 'n ding wat iemand sê, of hulle vra eintlik, as iets van jou weggeneem word vandag, aardse dinge, as dit nou van jou weggevat word, kan jy sonder dit leef? En as jou antwoord nee is, dan moet jy bekommerd wees. Want al wat ons nodig het, is dit wat God vir ons gee. Die lewe. Nie die aardse dinge nie. Dit maak ons lewe makliker. Maar dalk moet ons onsself bietjie vra, as ons so deur die lewe gaan, en ons lewe leef hier op aarde. Hoe lyk ons lewe in vergelyking met die skietloot, met die waterpas van God? Kom ons gaan dink na daaroor. Kom ons gaan dink bietjie na daaroor. Maar om net na te dink gaan nie help nie. Wanneer ons so nadink, kom ons vra die Here ook dat hy ons sal help om ons lewens te verander. Dat ons anders sal begin leef. Dat ons sal doen wat die Here ons God van ons vra. Amen. Kom ons sluit die oë. Hemelse Vader, dankie vir u liefde en u genade waaraan ons kan vashou. Dankie dat ons, ja al is dit in afsondering, voor u kan stil word. Hemelse Vader, help ons dat ons aanbiddingsplekke, wat nie noodwendig meer die kerk gebou is nie, nie soos in die tyd van Amos, sal begin wegdwaal van wat die waarheid is, wat u wil is nie. Maar dat ons sal leef volgens wat u van ons vra. Hemelse Vader, dankie dat ons weet dat ons veilig in u hande is. Here, en veilig in u hande beteken nie noodwendig 'n lang aardse lewe nie. Veral nie nou in hierdie pandemie waar soveel mense hulle lewens verloor hier op aarde nie. Here, maar dankie dat hulle lewe nie totaal tot niet is nie. Dankie Here dat hulle lewe aangaan daar by u in die paradys, in die koninkryk waar die seer en die stikken van hierdie wêreld totaal weg is. Dankie Here vir u liefde en u genade. Here, en dankie dat u die getroue God is by wie ons vanoggend kan kom vra. Ag Here, wees ons as mensdom genadig. Ja Here, wees ons genadig
in hierdie tyd, want amper oorlogtyd is, waar die hele wêreld stry teen ons sigbare vyand, die COVID. Ja, Here, wees ons genadig, en laat U wil geskied. Hemelse Vader, wees met elke gesin, wat gebuk gaan onder hierdie pandemie. Wees met elkeen wat hartseer is, Here. Wees met elkeen wat moedeloos is. Ja, Here, staan ons by en dra ons deur hierdie pandemie. Dank Here dat U die getroue God is wat ons sondes vergewe. En Here, ja, help ons dat ons ons lewens sal inrig dat wanneer U skietlood, U waterpas in ons lewens opstel, dat ons nie te krom en te skeef sal wees vir U koninkryk nie. Here, maar dankie dat U seun gekom het om juis ons lewens te kom heel maak, om die krom en die skeef in ons lewens te kom reguit maak. Ja, Here, dit het Hy gedoen deur vir ons aan die kruis te sterf. Ag Here, help ons dat ons dit nooit sal vergeet nie. En dat ons sal vashou aan die hoop wat in ons leef. Die hoop in Christus ons Here wat vir ons gesterf het sodat ons kan lewe. Amen. Vriende, mag julle 'n geseënde dag hê. Ja, mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van sy Heilige Gees met ons elkeen wees tot in alle ewigheid. Amen.